Nicolette het vir Caitlin ontmoet. Caitlin is een van ons rockstar mondhygieniste wat hier in die waterfront hoofsaaklik funksioneer. Nicolette het 'n interessante scenario want sy het baie goeie tande. So sy het net haar twee voortandjies wat haar pla, want sy het vroeër na lewe het sy soos baie van ons nou maar trauma daarop gehad. Baie ouens hardloop in 'n muur vas, hulle spring in 'n swembad en dan kry hierdie tande skade. Ons gaan weer vir haar spesiale stopselmateriale opsit sodat daai saam met die res van die smaal inpas. En dan gaan ons vir haar die whitening doen. So sy gaan die professionele whitening kry in die stoel wat die kruks van die behandeling is en dan kry sy 'n custom fitted home kit. Wat sy dan nou, jy weet, as sy haar 6 glase rooi wyn drink, dan kan sy op die einde van die dag dit maintain. Wanneer ons D65, dis die professionele stelsel wat ons gebruik, sluit in die in-chair scenario, met ander woorde, dit is die kruks van die behandeling en dan gee ons vir die ouens 'n custom fitted home kit sodat hulle dan by die huis die resultaat kan volhou nadat hulle curry geëet het ensovoorts om dit so te hou. Belangrik net, ek dink sy het baie goeie tande en ons wil dit nie vir haar erger maak nie, ons wil dit beter maak en mooier maak.